En ek gaan vir Dewald, vir Anthony en vir Bethany gaan ek opnooi vorentoe. Ons het vanoggend die voorreg om kinders aan die Here toe te wy. Vanoggend seën ons twee ongelooflike kinders, seën ons hulle in. En ek dink as jy vir Dewald ook ken, dan sal julle weet, daar was baie bekleierery wat moes plaasgevind het vir sy twee kinders om by hom te kon wees. Daar's baie grondpad wat gestap is vir hierdie twee kinders om vandag hierso te kan wees. En dis vir 'n klomp verskillende redes. Maar die Here sê ook dat in sy woord is daar op 'n stadium wat van die disippels, toe hulle dink hulle doen die regte ding, probeer hulle 'n klomp kinders van Jesus al wegvat terwyl hy leer. En wat Jesus vir hulle sê is nee, bring juist die kinders na my toe. En dis wat vanoggend oor gaan. Is om hierdie twee kinders by die Here se voete te kom neersit. Dis meer as net 'n oomblik in julle geestelike reis. Dis 'n verklaring om eintlik te sê, ons kan nie dit op ons eie doen nie. Ons het die Here nodig om ons kinders groot te maak. Daar's 'n gesegde wat sê, it takes a village to raise a child. En dit is met 'n rede die waarheid. Sien, daar's party daar wat 'n ouer se hande swaar voel. Wat 'n ouer nie regtig weet wat om te doen met hierdie kind wat net nie wil luister nie. En dan's daar gewoonlik baie familielede wat baie raad het, en gewoonlik voel dit asof die raad nie noodwendig help nie. Maar daar's altyd mense om ons, om te help om ons kinders groot te maak. En dis nie net op 'n familie of 'n bloedfamilie manier nie. Sien, elke persoon wat hierso sit, is julle geestelike familie. Is julle geestelike village. En Psalm 127 sê, kinders is 'n geskenk uit die Here se hand uit. En dis ons verantwoordelikheid om ons kinders so naby as moontlik aan daai man met die doringkroon wat vir hulle gesterf het groot te maak. En dis wat vanoggend oor gaan. Dis hierdie twee wonderlike kinders, vir Anthony en vir Bethany, om hulle te kom toewy, om te sê, Dewald, jy as 'n ouer, gaan jou beste gee, om hulle so naby as moontlik aan die wil van die Here groot te maak. Om hulle te leer van daai man, wat sy lewe gegee het vir hulle. En om hulle groot te maak in die maniere wat Jesus ook vir ons geleer het. So ek gaan jou net vra vanoggend, en jy hoef nie hard te sê, jy kan net jou kop ook skud. Maar Dewald, is dit jou wil, om vir Anthony en vir Bethany groot te maak, soos wat die Bybel ons leer. Om vir hulle te leer wat die waarheid is wat die Bybel vir ons gee. Om vir hulle te leer van die man met die doringkroon. Om hulle te leer van die man wat sy lewe vir hulle gegee het. En op daai grond gaan ons vir julle as 'n gesin bid. So ek wil julle vra, as julle gemaklik is, steek net julle hande uit so na hulle toe, en dan gaan ons net vir hulle bid. Hemelvader, dankie vir die Janse van Rensburgs. En Vader, ek wil vanoggend net hierdie hele gesin kom seën. Vader, mag hulle voetstappe gekenmerk wees deur u liefde. Vader, mag elke stap wat hierdie gesin neem, Dewald, Anthony en Bethany, Vader, mag dit voetstappe wees wat grondgebied vir u koninkryk terugvat in hierdie wêreld. En Vader, ek wil hulle seën as geseëndes en gesalfdes van die Here. Vader, mag u hulle toevou in u hand. Mag u hulle vashou, mag u hulle toevou in u liefde. En Vader, mag elkeen van hulle 'n konstante bewustheid hê van u nabyheid en van u liefde vir hulle. Vader, seën hulle in Jesus naam. Amen. Amen. As julle is welkom om julle sitplekke te neem. So mense wat my ken, of al 'n rukkie ken, sal weet musiek is iets wat nogal naby my hart is. En ek dink Eldrin en Etienne, ek dink hulle het al partykeer het hulle ek dink hulle het 'n paar grys hare gekry deur dit wat ek al gedoen het en gesê het, want ek's passievol oor musiek.
My gitaar is nie aan nie. O, ek hoor hom net nie. Ag, great. Sorry, ek is doof. So ek het die eerste keer 'n instrument opgetel toe ek 11 jaar oud was. Dit beteken nie ek is 'n goeie musikant nie. Maar ek het 'n passie wat ek ontwikkel het vir musiek. En daar's 'n paar redes vir dit. Want ek dink een van die mooi goed van musiek is dit vat 'n mens baie keer plekke toe. Soos as jy in Checkers is en Kurt daarin speel, dan gaan jy Pick n Pay toe. Dis 'n grappie. Maar musiek is 'n baie interessante ding. Want dis eintlik net vibrasies. En dit laat klein beentjies in ons ore vibreer. En dan sit jou brein dit oor in hierdie ongelooflike klanke. En daai klanke het 'n manier om goed te doen. Want wat baie keer gebeur is, jy hoor 'n sang wat iewers uit jou verlede uitkom en dit herinner jou aan iets. Aan 'n persoon of 'n tyd in jou lewe, dalk die sang wat gespeel het op jou troue. En dit vat jou weer terug na daai oomblik toe. En dan ander kere is daar 'n liedjie wat jy luister en dit laat jou dink aan 'n spesifieke persoon. Iemand wat dalk nie meer hier by jou is nie. Sien, ek het 'n paar liedjies wat ek nie meer kan luister nie. Want dit het op van my vriende se begrafnisse gespeel. En elke keer as ek dit hoor, dan vat dit my terug na daai plek toe. Maar dan sal ook 'n YouTube playlist wat ek en my vrou het, van toe ons net begin uitgaan het. En daai playlist is nog daar. En al daai musiek, as jy dit luister, dan vat dit jou weer terug na daai plek toe. Terug na daai herinneringe toe. Dit laat jou amper nostalgies voel. En is snaaks wat se impak musiek op ons baie keer kan hê. Is iets so eenvoudig, maar tog so diep. En vanoggend praat ons so 'n bietjie oor aanbidding. En spesifiek musiek. Wat ek dink wat almal moet besef is om te sing hier aan die begin van 'n diens. Dit gaan nie net oor om lekker saam te sing nie. Daar's iets dieper wat gebeur wanneer ons saam sing. Daar's iets wat gebeur in 'n oomblik waar gelowiges saam sing wat ons nie regtig kan beskryf nie. Ons nie regtig woorde nie. Maar wat vir baie van ons gebeur is, ons kom op 'n Sondag hier aan en ons wil nie eintlik sing nie. Dit voel asof die wêreld om jou besig is om in mekaar te val en al wat jy sien is die negativiteit. En jy sien die gebrokenheid van wat aangaan, maar dit voel asof die Here ver is. En jy wil nie vir hom sing nie. En ek dink is okay om so te voel, ek dink is menslik. Maar wat gebeur is ons het 'n keuse om te reageer op die gebrokenheid in die wêreld wat ons sien. Op dit wat ons ervaar. En die menslike reaksie is om te reageer uit paniek, of uit vrees, of om iets te probeer doen wat ons eintlik net so bietjie beheer kan hê oor dit of wat om ons aangaan. En soos wat ons dit probeer doen, dan voel dit net asof daar iets nie heeltemal reg is nie. Maar daar's 'n ander opsie. Sien, van ons in oomblikke van bekommernis kies eenvoudige stilte. En nie stilte wat beteken onttrekking nie. Stilte om by die Here te gaan stil word in die oomblikke wat die wêreld vir ons gebroke voel. En is in daai oomblikke waar daar iets gebeur. Is in daai oomblikke waar die Here met ons kom gesels.
Sien daar's 'n storie in 2 Kronieke 20. En ek wil julle uitnooi om die storie te gaan lees. Nou gaan die storie vertel vanoggend van my perspektief af. Maar ek wil hê julle moet die storie gaan lees ook. Sien die boeke van die konings in die Ou Testament, die boeke van Samuel en van Kronieke, is eintlik stories van konings, wat deur die Here aangestel is om oor die Israeliete en elke volk van hulle te gaan te heers. En elke keer wat die Here iemand aangestel het, vir 'n rukkie gaan dit goed. En dan raak die mense weer mens. Dan dink hulle dis hulle wat so goed is in plaas van die Here wat besig is om deur hulle te werk en dan val die busse wiele weer af. En wat gebeur is in 2 Kronieke 20 dan kom ons by 'n koning met die naam Jehosafat. En hy was nie 'n slegte koning gewees nie. Inteendeel, ek dink hy was, veral as jy na daai spesifieke hoofstuk kyk, hy seker een van die beste besluite gemaak wat iemand ooit kon gemaak het. Sien op daai stadium in sy lewe is daar 3 weermagte wat besig is om op te trek teen hom. En hy het nie die grootste weermag in die wêreld nie. Die nommers is nie aan sy kant nie. Hoop is nie aan sy kant nie. En hy kry hierdie nuus van sy 3 grootste vyande op dieselfde tyd is besig om op te trek teen hom. Hier is 'n oomblik wat baie maklik die einde nie net van hom en sy gesin sou beteken nie, maar van sy hele volk, van die Judeërs. Hierdie sou baie moontlik die einde kon gewees het van 'n groot stam van die Israeliete. En ek dink in daai oomblik het die Here vir hom stil en ver gevoel. Maar tog, wat hy doen in daai oomblik, is hy roep nie sy generale nader nie. Hy roep 'n vas uit oor sy volk. So vir 'n tyd mag niemand wat in sy stad woon, mag niemand deur die dag eet nie en almal moet bid oor hierdie seisoen wat nou voor hulle lê. Oor hierdie oorlog wat nou voor hulle lê, oor hierdie vyand wat besig is om te dreig dat hulle gaan doodgemaak word. Sien, sy reaksie is nie die logiese reaksie nie. En is in hierdie oomblik wat hy by die tempel voor die Here neerval. En hy bid en hy sê een van die, ek dink is een van die eerlikste gebede wat ek in my lewe al moes gehoor het. Koning Jehosafat val voor die Here neer en hy sê, Here, ek weet nie. Ek weet nie wat om te doen nie. Ek weet nie hoe ons hier uit gaan kom nie. Ek weet nie hoe ons hier deur gaan kom nie. Maar my oë is op U. Dis sy gebed. En ek wonder hoe gereeld is ons bereid om so eerlik actually te bid en vir die Here te sê, Here, ek weet nie hoe ek deur hierdie seisoen gaan kom nie. Maar my oë is op U. Dis 'n scary gebed om te bid. En soos wat koning Jehosafat hierdie gebed klaar bid, sê die Bybel, die gees van die Here het oor een van die leviete gekom. En 'n leviet daai tyd was 'n musikant. Hulle was gewoonlik aangestel om in die koning se paleis musiek te maak. As daar partytjies was, moes hulle musiek gemaak het. Maar hulle het ook gedigte geskryf. En die Here se naam groot gemaak. En die Here praat deur hierdie een leviet. En die Here sê vir koning Jehosafat en vir sy hele volk, hierdie oorlog wat voor jou lê, behoort nie aan jou nie. Die Here kom verander die eienaarskap van hierdie oorlog. En ek dink die logiese ding sou gewees het vir koning Jehosafat om self 'n plan te probeer maak. Want daar's nie groot instruksies van, okay, gaan daartoe, gaan doen dit, gaan doen dit, gaan doen dit nie. Nou as eenvoudiglik net gesê, die oorlog behoort nie aan jou nie.
En koning Josafat, so voor die Here se aangesig, lê hy daar en hy begin die Here prys. En wat hy doen is, ek dink weer eens iets wat ons baie keer sukkel om te doen. Van die Here maak hierdie belofte, maar die Here sê nie vir hom hoe nie. Die Here gee nie vir hom 'n presiese 'n blou druk van, okay, hierso stap 1, hierso stap 2, hierso stap 3 nie. Maar koning Josafat doen nog steeds iets. Sien, hy vat nog steeds sy klein weermag, wat hopeloos te min mense het. En hulle begin om uit die stad uit te stap. Maar wat hy doen is, hy stuur nie voor die weermag sy beste soldate uit nie. Hy stuur nie sy sterkste generale uit nie, nee. Hy maak 'n klomp van die leviete bymekaar. En hy stuur hierdie musikante om voor sy weermag uit te stap. En hulle sing ook nie iets van die oorlog of van die vorige fights wat hulle gewen het nie. Hierdie leviete op pad na die oorlog toe sing en hulle sê, aan sy liefde is daar geen einde nie. Maak nie sin nie. En wat gebeur is in hierdie storie op 'n stadium, dan as ek myself daar moes insit, kom hierdie weermag oor 'n bult geloop en net aan die ander kant van hierdie bult is hierdie 3 magte wat teen hulle opgetrek het. En in plaas daarvan om koning Josafat se mense aan te val, draai hulle na mekaar toe. In 'n oomblik van heeltemal deurmekaar wees, van confusion, noem dit wat 'n mens wil, draai hierdie ouens na mekaar toe en hierdie 3 magte vernietig mekaar. Maar is tot op so 'n plek dat daar nie een enkele soldaat van hierdie 3 magte oorbly nie. Nie een nie. Al gedeelte sê dat dit koning Josafat se manne 3 dae gevat het om die wapens, die goud, die silwer wat op hierdie slagveld oorgebly het, bymekaar te maak. Dit was nie 'n klein slagting wat daar plaasgevind het nie. En dit alles begin met hierdie oomblik van aanbidding in 'n onmoontlike situasie. Deur 'n koning wat bereid is om homself neer te lê en homself eintlik te verneder voor sy mense wat na hom toe gekyk het vir wysheid. Wat na hom toe gekyk het vir wat moet ons nou doen in hierdie oomblik? Waar hy eenvoudiglik net vir die Here gesê het, Here, ek weet nie, maar my oë is op U. En ek wonder hoe gereeld is ons in 'n plek waar dit voel asof hy besig is om magte teen ons op te trek. Ons kyk na die wêreld om ons sien die gebrokenheid, ons sien die seer en ons sien selfs die mense wat na ons dalk kyk, want ons moet nou die regte rigting vir hulle gee. Maar diep binne in ons weet ons, yes, ek weet nie. Ek weet nie wat die volgende stap moet wees nie. Ek weet nie waartoe ek volgende moet gaan nie. Maar Here, my oë is eenvoudiglik net op U. Sien, partykeer is dit vir my en jou nodig om net weer vir die Here te sing. Want wat dit doen, is dit skuif ons aandag. Sien, daai leviete wat voor hierdie weermag uitgestap het, ek dink hulle was die bangste geweest van daai groep. Want is letterlik 'n soldaat wat nie uitstap met 'n geweer nie, hy stap uit met sy gitaar. Hy weet wat se dreigement voor hom lê. Hy weet wat se gevaar voor hom lê. Maar hy gaan nog steeds. Hy stap nog steeds. En hy sing nog steeds, aan sy liefde is daar geen einde nie. Sien, in daai oomblik waar hierdie leviete so besig was om te sing, die Here kon in 'n oomblik hulle net weggevat het, hulle verlos het.
Maar daar gebeur iets in hierdie oomblik van aanbidding. Die aandag begin skuif. En ek wonder vanoggend, dalk sit jy hierso. En jy voel, jy sien net die weermagte. Jy sien net die gebrokenheid om jou. Jy sien net 'n situasie wat dalk vir jou 'n klein bietjie hopeloos voel en jy het verlang probeer om jou eie planne dalk te maak. Verlang op jou eie insigte probeer staat maak. En verlang jou fokus op die probleem gaan plaas in plaas van die Here wat by jou is. En dalk is dit nodig om weer terug te kom na 'n plek soos daai leviete. Waar hulle in die onmoontlike situasie net begin sing het. Want dit gaan nie oor om die mooiste sangstem te hê nie. As ek moes sing, dan sal baie mense oorpleisies moes kry. Want dit is nie my talent nie. Maar daar is nog steeds iets om met ons gebroke note saam te sing. Daar's 'n man met die naam Bouwer Bosch wat op 'n stadium gesê het, God dans saam op my gebroke note. Want wat aanbidding oor gaan is oor die hart. Die hart wat sy aandag skuif van die gebrokenheid. 'n Hart wat sy aandag skuif van die vyand wat dreig, wat probeer om jou op die laagste moontlike plek te kry. Sien, aanbidding is eintlik die hoofstuk gereedskap wat ons het om die Here weer net vir 'n oomblik die eerste plek in ons lewe te gee. En dit alles gebeur met iets so eenvoudig soos hierdie vibrasies wat deur die lug trek. Daai beentjies in ons ore laat vibreer. En wat hierdie klanke in ons brein begin ontwikkel. Jy sien wat gebeur wanneer ek en jy aanbid, is iets binne in ons gees skuif. En ons liggaam weet nie wat om met dit te doen nie. Meeste van die tyd is dit hoekom ons op 'n emosionele vlak dan reageer. Want dit is die maklikste plek vir ons liggaam om uitlating te gee aan dit wat in ons gees besig is om te gebeur. En die hartseer ding van die Afrikaanse mense, daar's nie altyd plek vir emosies nie. So die makliker ding is ons verdruk die emosies. Maar in die proses gebeur daar ook iets wat nie noodwendig goed is nie. Ons dink ons verdruk die emosies, maar eintlik is ons besig om dit wat die Here vir ons te probeer sê in ons gees stil te maak. En dalk is dit nodig om in 'n oomblik van aanbidding net toe te laat dat die Here net weer in ons gees kom werk. Jy sit dalk vanoggend op 'n plek waar dit vir jou voel die Here het stil geword. Jy sit dalk vanoggend hier en die Here voel vir jou ver. Nou ek wil vir jou vanoggend sê die Here is nie ver nie. Die aandag is net op die verkeerde plek. En in hierdie reeks wat ons besig is oor weerstand, is aanbidding die teenoorgestelde oplossing as ons menslik na 'n klomp probleme in die wêreld kyk. Maar wanneer ons die Here aanbid ten spyte van dit wat om ons aangaan, dis dan wat hy die magte wat besig is om teen ons op te trek, dat hulle na mekaar toe draai en mekaar vernietig. Ek gaan die band so lank weer opnooi. Sien vanoggend se boodskap oor aanbidding. Dis iets eenvoudig. Vanoggend se oomblik van aanbidding gaan nie oor iets wat jy hierdie week moet gaan doen nie.
Vanoggend se oomblik van aanbidding gaan nie oor om net gemaklik saam te sing nie. Vanoggend se oomblik van aanbidding gaan daaroor om lewe in jou lewe in te spreek. Jy voel dalk vanoggend jy is in die dal van doodskaduwee. Maar die Here is daar. As ek en jy net bereid is om te sê, Here, ek weet nie, maar my oë is op U. Jy sit dalk vanoggend hier en jy weet nie wat die volgende seisoen vir jou inhou nie. Maar dalk is dit nodig om net na hom toe te draai en vir hom te sê, Here, ek weet nie wat die pad vorentoe moet wees nie. Maar my oë is op U. Dalk sit jy vanoggend hier en jy sien nie meer uitkomkans in hierdie lewe nie. Jy sien nie meer die hoop nie. Jy sien nie meer die joy van lewe nie. Dalk is dit nodig vir jou om net eenvoudig na die Here toe te draai en te sê, Here, my oë is net op U. So vriende, vanoggend soos wat ons saam gaan aanbid, wil ek jou nooi om nie net te sing omdat dit lekker is nie. Nie net te sing omdat dit mooi liedjies is nie. Maar om te sing om die Here toe te laat. Om weer die eerste plek in jou lewe te vat. Om te sing om jou aandag te skuif van hierdie gebroke wêreld af na die een wat dit kan regmaak. Is nie nodig om al die antwoorde te hê nie. Maar ons ken die een wat al die antwoorde het. So vriende, ek wil jou nooi. Staan vanoggend saam met my. En kom ons aanbid die Here. Kom ons skuif weer ons fokus terug na hom toe. Kom ons staan. Hemelvader, dankie dat U selfs in die oomblikke wat hopeloos voel daar is. Dat U by ons is en Vader, dat ons U kan aanbid selfs wanneer dit nie sin maak nie. Vader, ek wil vra elkeen van ons wat vanoggend hier is. Vader, mag ons fokus terugskuif na U toe. Vader, ontvang ons aanbidding. Maar Heer, bo dit alles, kom praat vanoggend met ons. Vader, ons hoef nie die antwoorde te hê nie. Maar Vader, ons oë vanoggend is op U. Vader, ons weet nie noodwendig wat voor lê nie. Maar Here, ons oë is op U vanoggend. Vader, ons weet nie noodwendig wat om te doen met die gebrokenheid in die wêreld nie. Maar Vader, ons oë is op U. Amen. Amen.